waar ons met u gaan praat oor die seisoen van die Here Jesus se koms en ons vertrou dat die vorige twee aande vir u tot bemoediging was, dat u besef ons lewe in die laaste van dae en dat ons moet gereed maak vir die Here se koms. Nou ons het by die vorige geleenthede gesien dat juis in hierdie volgende 2 jaar wat voorlê, rondom 2014 en 2015, gebeur daar soveel beduidende dinge in die profetiese wêreld, dat ons die vraag vra of hierdie dinge wat nou ewe skielik so intensief, so kort op mekaar, in so 'n groot hoeveelheid gebeur, of dit nie die sleutel is wat die seisoen oopsluit vir die wederkoms van die Here Jesus Christus nie. Ons het by vorige geleenthede met u gepraat oor die bloedmaan verskynsel waarvan daar 2 hierdie jaar gaan wees en 2 volgende jaar, as ook die sonsverduisterings wat daarmee saamgaan, vir u gewys hoe treffend dit is dat hierdie bloedmaane verskyn op spesifieke Bybelse, Joodse feestdae, en dit wil vir ons iets sê. Ons het verlede week gekyk na Rabbi Kaduri, wat 'n paar jaar gelede oorlede is, wat beweer dat hy die Messias ontmoet het. Ons het verlede week gesien dat die feit dat hy die Messias identifiseer het, moontlik die deur oopsluit vir die verseëling van die 144.000 evangeliste waarvan ons lees in Openbaring. Want soos wat ons lees in Romeine 10, hoe kan hulle hoor as daar nie een is wat preek nie? En omdat hy so 'n hoogs gerespekteerde rabbi was, is daar onderliggend duisende rabbies wat wonder oor hierdie openbaring. En ek glo op die regte tyd gaan hulle na vore kom om te sê, maar dis waar, ons het ook die Messias ontmoet, ensovoorts. Ons het ook gekyk na die tydlyne betreffende Iran en die sogenaamde Palestynse staat, en hoe dat daar deur die groot wêreld moonthede, 5 van hulle, hoe dat daar sperdatums gestel is vir hulle planne, en ons het ook gesien, dit gebeur rondom die eerste bloedmaan hier in April van hierdie jaar. Ons het ook gesien hoe dat die merk van die dier al hoe meer in plek kom en nogal by 'n plek wat ons almal van gebruik maak, en dit is die medisy. Hoe dat Amerika vanaf 1 januari hierdie jaar dit verpligtend maak dat hulle mense, elke landsburger, se mediese rekords op 'n elektroniese formaat is. En hoe dat daar reeds wetgewing in plek is vir die inplanting van die sogenaamde microchip wat hierdie dinge behels. Alles is in plek, die wetgewing is daar, dit kan net gedoen word. Nou vanaand by ons laaste aflewering oor die seisoen van sy koms, gaan ons stilstaan by 2014, 2015, wat onder andere 'n sabbatjaar insluit, en ook die aanbreek van 'n jubeljaar. Nou, u sal vandaan bietjie saam met my moet hoofrekene doen, is daarmee te moeilik nie, maar ek glo u gaan dit baie interessant vind, en dit ook gaan vir ons wys, hoekom gebeur alles nou? Is dit toevallig dat daar in 2014, 2015 'n sabbatjaar is en dat die jubeljaar vir die Jode aanbreek volgende jaar? Ons gaan net nou na die datums kyk. Nou, die sabbatjaar, of soos wat dit in Hebreeus bekend staan, die Shmita, lees ons van in Levitikus 25, en u moet maar die hele Levitikus 25 by die huis gaan lees, dan gaan jy sien waaroor dit eintlik gaan. Maar Levitikus 25 vers 3 tot 5 sê die volgende, en hy praat met die Israeliete, hy sê 6 jaar lank
Mag jy jou land saai en 6 jaar lank aan jou wingerd snoei en die opbrengs daarvan insamel. Maar in die 7de jaar moet daar vir die land volkome rus wees. 'N Sabbat vir die Here. Jou land mag jy nie saai en jou wingerd nie snoei nie. Dit moet 'n jaar van rus vir die land wees. Nou ons weet dat Israel het nie daardie wette nagekom nie. In Jesegiel 4 onder andere het die Here deur Jesegiel met die volk gepraat en is nou 'n profesie op 'n ander terrein. Ek noem dit net so in die verbygaan. Maar die aantal jare wat die Here daar uitgespel het, as jy dit gaan uitwerk, dan werk dit presies uit die uiteinde van daardie strafjare, omdat hulle nie die land laat rus het nie. Werk dit presies uit op 14 Mei 1948. Op die dag. En wat het gebeur op 14 Mei 1948? Israel het hulle het 'n staat geword in een dag. Hulle straf is verby vir die Sabbat hulle Sabbatjare wat hulle nie gehou het nie. Maar dis nou nie dis 'n potjie kos vir 'n ander aand. Ek noem dit net. Selfs die Israeliese regering begin 'n ag gee op Bybelse beginsels. So het ek hier vir u die opskrif en die opsomming van die Jerusalem Post die 2de Januarie van hierdie jaar, sommer so 4 weke gelede. En die opskrif sê die Knesset, nou die Knesset is die Joodse parlement. The Knesset panel to prepare for the Shemitah year. Knesset control committee to review controller report on Shemitah, which occurs every 7 years in order to plan for the next one coming in 9 months. Ons is nou aan die begin van ons jaar, Januarie, die 9de maand is September maand. U gaan net nou sien wanneer begin die Shemitah jaar volgens die Joodse tydlyn. Maar selfs die Joodse parlement het 'n komitee wat ondersoek moet instel, hoe kan hulle weer die Shemitah op 'n Bybelse manier hou? Hier is dit. The next Shemitah year occurs from October the 4th, 2014 to September 22, 2015. The next day being Jubilee, from 23 September 2015 to October 11, 2016. Ons gaan net nou in detail daarna kyk. Ons kyk nou eers na die Shemitah of die Sabbatsjaar. En dit begin in 2014 en u sal ook net nou sien, ook rondom die verskyning van 'n bloedmaan. Die 4de Oktober 2014 begin dan hulle nuwe Sabbatsjaar. Dan lees ons ook in Levitikus 25 van die jaar, die jubeljaar, the year of jubilee, of in die Hebreeus die jovel. Jovel of die jaar van jubel, die jubeljaar. En ons lees daarvan ook in Levitikus 25 vers 8. Daar staan, jy moet ook 7 jaar weke tel. 7 maal 7 jaar, sodat die dae van 7 jaar weke vir jou 49 jaar is. Dis 'n jubileum. 49 jaar, die 50ste jaar is die nuwe jubeljaar. Dis wat Levitikus sê. Nou tydens die Sabbatsjaar mag hulle niks plant nie, hulle mag niks oes nie. Die mense moet van die land af lewe. En baie keer in so 'n geval soos wat ons nou hier voor ons sien, die jaar voor die jubeljaar is 'n Shemitah jaar,
So jy gaan 2 jaar kry as my somme reg is. Die Shmita jaar plus die Jubel jaar, so vir 2 jaar gaan daar nie geplant word of nie geoes word nie. Maar gaan lees Levitikus 25 vers 21, die Here sê ek sal sorg dat daar vir 3 jaar voedsel is. Nou, tydens die 7de jaar, die Shmita jaar, moet die Jode ook mekaar se skuld afskryf. Nie vreemdelinge se nie, hulle eie mense se skuld. Tydens die Jubeljaar, as jy vir jou broer as 'n slaaf gewerk het, 'n Hebreër vir 'n Hebreër, Israeliet vir 'n Israeliet, dan moet jy in die Jubeljaar vrygelaat word, jou eiendom moet aan jou teruggegee word, en eintlik begin alles weer van vooraf, al die mense word gelyk behandel, dit het net te doen met mense van jou eie volk, mede-Israeliete. So dis waaroor die Jubeljaar ook onder andere gaan. Maar jy het nou die prentjie, ons kry 'n Sabbatjaar, dis die 7de jaar, maar ons kry ook 'n Jubeljaar, dis die 50ste jaar, na 7 vorige Jubeljare. Ek hoop jy kan daarom 7x7 nog reg kry, wat 49 is. Levitikus 25 vers 10 sê, en julle moet die 50ste jaar, moet julle heilig en 'n vrylating in die land uitroep aan al sy bewoners, dit moet vir julle 'n Jubeljaar wees, dan moet julle elkeen na sy besitting en elkeen na sy geslag teruggaan. Die 7de dag, net om dit op te som, is 'n Sabbats rusdag. Nou ek is van mening daai twee woorde moet aan mekaar geskryf word, maar ek het dit geskei net dat dit duideliker moet vertoon. Die Sabbatdag. Nou daaroor kan ons ook 'n ander dag praat. Die Sabbat vandag nog begin op 'n Vrydag aand son onder tot op 'n Saterdag aand son onder. Saterdag aand son onder begin die eerste dag van die week Sondag. So, dit het deeltemal 'n ander storie, daar is ook 'n DVD beskikbaar, wat ek jare terug gemaak het, oor die Sabbat, waaroor gaan die Sabbat, moet ons die Sabbat hou, jy kan dit ook bestel as jy so belangstel. Die 7de jaar, jy nou eers gesien, daar is 'n 7de dag, maar daar is ook 'n 7de jaar, dis 'n Sabbats rusjaar, dis die Shmita. Die 7de Sabbatsjaar is die 49ste jaar. Want nou het jy al 7 x 7 jare gehad wat nou 49 jaar is. So die 7de Sabbatsjaar, die 7de Shmita is die 49ste jaar. Die 50ste jaar is 'n Jubeljaar. En dan is dan begin die siklus weer van vooraf. Met ander woorde, die Jubeljaar is ook die eerste jaar van die volgende siklus. Nou soos met die bloedmaane, het daar tydens die Jubeljare en veral vanaf die 1900s merkwaardige dinge gebeur. In 1917 die Joodse jaar 5678, dis hulle die Hebreeuse jaar. Nou, jy moet onthou, ons kalender en hulle kalender oorvleel mekaar. Hulle jaar begin, hulle 2 nuwe jare, die eerste Nisan, wat hier in die helfte, of in die eerste paar maande van ons jaar is, en dan het hulle Rosh Hashanah amper aan die einde van die jaar. So, afhangende van na watter jaar jy kyk, die ene is 'n godsdienstige jaar en die ander een is 'n ekonomiese jaar. Maar al twee oorvleel. So as jy praat van die jaar 5, 6, 7, 8, dan praat jy eintlik van 'n oorvleeling van 1916 en 1917.
Maar moet nou nie hier kop daaroor breek nie. Ek dink ons is binne perke as ons dit so hou dat die Joodse jaar 1917, die Hebreëse jaar 5678. Hulle sê dis van die skepping af. En ons weet iewerster het hulle ook 'n berekeningsfout gemaak lank voor hierdie goed. Ons weet die werklike telling staan by 6000. Maar dis ook somme wat ek nou nie met u wil mee kopkrap nie. Ons kyk na hierdie huidige situasie. Kort na die begin van hierdie jubeljaar in 1917 is die Balfour-deklarasie bekragtig, wat 'n groot stap was om die reg tot terugkeer vir die Jode na Israel te verseker. U wat die geskiedenis ken, in die Eerste Wêreldoorlog was Brittanje in baie groot moeilikheid, want hulle het nie meer plofstof gehad nie. En soos altyd, raai wie ontwikkel toe plofstof? Die Jode. En Brittanje wen die Tweede Wêreldoorlog, wen hulle teen Duitsland. En as uit dankbaarheid vra hulle vir die Jood wat vir hulle hierdie plofstof ontwikkel het, wat kan ons vir julle doen? En hy sê, ons wil so graag ons eie land terug hê. En dis waar die, onder andere waar die Balfour-deklarasie vandaan kom. Lord Balfour, en u kan so dofweg sy foto sien daar op die Israeliese vlag, het 'n deklarasie saamgestel waarin hy beloof het, hulle kan hulle eie land terugkry. En wat hulle beloof het, is 3 keer, as het nie 4 keer groter is, as wat hulle op die einde gekry het nie. Want die hele Jordanië, wat hulle in daai tyd genoem het, Transjordanië, was ingesluit in hierdie belofte. En aan die einde van die dag, tydens die Tweede Wêreldoorlog, het Engeland Israel in die steek gelaat en hulle het nie hulle belofte nagekom nie. En Israel moes veg vir die klein stukkie land wat hulle vandag het. Maar tydens die jubeljaar 5678 1917, die Joodse Bybelse jubeljaar, toe gebeur daar 'n wonderlike ding. Daar word iets op papier gesit wat sê, ons sal werk daaraan dat julle julle eie staat kry. 50 jaar daarna, vanaf 1917 tot 1967 is nou hoeveel jaar? 50 jaar. 5727 is die Joodse jaar. Wat het gebeur in 1967? Die Sesdaagse oorlog. En Jerusalem, Juda, dit is eintlik die Wesbank, die Golan, Gaza, wat hulle toe weer later teruggegee het onder Ariel Sharon, is een van die redes hoekom hy siek geword het, het weer in besit van die Israeliete gekom. Hulle het in 1948, soos ek verlede week gesê het, hulle grondgebied betree, sonder dat hulle hulle hoofstad teruggekry het. In 1967 kry hulle hulle hoofstad terug, plus die gebiede daar rondom die Bybelse Judea, die Golan Hooglande, die mooiste dele van Israel. U wat nou saammyl daar was, dis die pragtigste deel. Dit vergelyk baie goed met die Weskaap, die Dorings en die tuinroete. Dis hoe dit daar lyk. En baie strategies vir hulle eie veiligheid. So, maar kan jy sien, ons het nog gekyk na die 1917 jubeljaar, 50 jaar daarna, 1967, daar gebeur iets dramaties. Op 7 Junie 1967, en daar is die foto, Rabbi Shlomo Goren blows the shofar moments after Israeli forces conquered the Western Wall. Ek het daai klankbaan geluister, ek dit probeer aftrek, maar weet jy,
Die tyd het my ingehaal, want ek het so gesukkel dat ek het my naderhand gelos het. Ek wens ek kon dit vir u speel. Die geluid van die ramshoring. Toe Israel weer die heilige tempelberg terugkry. Daar sien u die foto. Onthou daardie datum. 7 Junie 1967. Ons kom nou by die daarop volgende jubeljaar. 50 jaar na 1967 is die 2015-2016 die Joodse jaar 5776. En hierdie jubeljaar gaan duur vanaf die 23ste September tot en met die 11de Oktober 2016. Die vraag is, wat gaan gebeur tydens hierdie jubeljaar? Ook rondom die bloedmaane breek die jubeljaar aan. Vra ons vanaand maar net weer die vraag, is 2014 en 2015 en die bloedmaane en al hierdie gebeurtenisse nie die sleutel wat die seisoen van die koms van die Here oopsluit nie? Het die Here nie gesê dat daar sal tekens wees aan die son en die maan en die sterre en op die aarde benoudheid van die nasies nie? En ek dink weldra sal die prentjie wat u daar sien plaasvind en sal die jubeljaar aanbreek. Wat gaan gebeur? Dis 'n oop vraag. Al wat dit vanaand vir jou en my sê, is ons moet besef, ons lewe in 'n ander tyd as wat ons ooit in ons lewe geleef het. Ons het 'n ander era betree as wat ons tot hiertoe bewandel het. En die hartseer is, die wêreld lag daaroor. Die wêreld spot daarmee. Selfs die kerk gee nie aan hierdie saak aandag nie, terwyl dit tyd is om die bassein te blaas en soos Amos uit te roep en te sê, maak jou klaar om jou God te ontmoet. Hierdie goed, broeder en suster, gebeur nie toevallig nie. Want dit gebeur op spesifieke datums, dit gebeur op spesifieke tye, en al die Here se getuies werk daarmee saam, die hemelliggame, die dinge wat hier op die aarde gebeur. Daar kan u sien hoe hierdie volgende 2 jaar gaan lyk. Die 15de April van hierdie jaar, tydens die Paasfees, 'n bloedmaan. Die 8de Oktober van hierdie jaar, die Loofhuttefees, op Nisan die 1ste. Dit is die Joodse nuwe jaar, naamlik die 20ste van die 3de maand, die 20ste Maart volgende jaar, 2015, is dit 'n totale sonsverduistering. Dis die begin van die Joodse godsdienstige nuwe jaar, die 1ste Nisan. Op die 4de April volgende jaar, Paasfees, bloedmaan. Op die 13de September volgende jaar, Rosh Hashanah. Dis die begin van die Joodse ekonomiese jaar. Die 28ste September volgende jaar, 'n vol bloedmaan tydens die Loofhuttefees. Net hierdie prentjie alleen moet tot ons praat. Bloedmaane, sonsverduisterings, nie sommer op 'n lukrake datum nie, maar op spesifieke datums wat vir die Jode groot betekenis inhou. Ons het vir u gesê, hierdie jaar gaan die Shemitah jaar ook begin. Dit begin op die 4de Oktober 2014 en kan u sien hoe naby dit aan 'n bloedmaan is. Die bloedmaan is die 8de Oktober, die Shemitah jaar. Hy begin op 'n Sabbatdag. Hy naby die 8de Oktober, wat 'n bloedmaan is. Die 22ste September,
naby die 28ste September, eintlik tussen 'n halwe sonsverduistering en 'n volbloed maan, eindig die Shemitta jaar, die 7de jaar. Dis 'n siklus. En ek wens ek het tyd gehad om met u oor hierdie siklusse te praat, want ek noem het maar net tussen aanhalingstekens. Ons sal maar moet kyk of het gebeur. Messiaanse rabbi met die naam van Jonathan Kahn het na hierdie siklusse gekyk. Hy het 'n baie goeie boek geskryf, The Harbinger, wat 9/11 wat met Amerika gebeur het. Jou hare staan reg op as jy sien hoe dit uit die skrif uit God se straf oor Amerika is en die dinge wat daar gebeur, tot in die fynste detail. En in 2008 was Amerika se laaste aandele wat noem mense 'n crash. In ineenstorting. 7 jaar na 2008 is weer 'n Shemitta jaar. Dit was 'n Shemitta jaar op die dag. Daardie ineenstorting het plaasgevind op daardie spesifieke dag. En hy beweer, ek sê maar net wat hy sê, ons sal onthou, ons waak en ons bid. Ons kyk, ons neem waar. Ons sê nie dit gaan so wees nie, maar ek noem dit net vir u. Hy beweer dat op daardie dag gaan dit verby wees met Amerika se ekonomie. Volgende jaar, 23 September 2015. Die tyd sal leer, maar dis 'n volgende Shemitta. Goed. Kom ons kyk net 'n bietjie na 2015-2016. Dis die tweede deel van hierdie bloedmaane en sonsverduisterings. Daar sien u weer die prentjie wat ons net oor gepraat het. Nou, op 7 Junie 1967 word Jerusalem herstel. Dit word teruggegee aan die Jode. Dit staan in enige geskiedenisboek. Die Jode kry weer hulle hoofstad in besit op die 7de Junie. 49 jaar, ons praat van 'n jubileum, gaan verby. En u kan maar uitwerk, daar is 17640 dae in 49 jaar, as jy volgens Joodse jare werk, 360 dae, min of meer. En ek het op my selfoon 'n kalender wat vir die dae aftel en bytel, wat hierdie goed is heeltemal korrek. 49 jaar is 17640 dae. Met ander woorde, dis een jubileum wat verby is. Dit bring jou by 23 September 2015. Wat 'n jubeljaar is. Dis Tishri die 10de, dis Yom Kippur, dis die groot versoendag. Die jubeljaar, as Levitikus 25 gaan lees, word die jubeljaar aangekondig op die groot versoendag. En dis wat gebeur. 23 September 2015 is vir die Jode Yom Kippur, die groot versoendag. Vanaf 7 Junie 1967, presies daardie tyd in Joodse terme, bring hulle by 23 September 2015. En wat gebeur op die groot versoendag? Op daardie dag word die volgende Joodse jubeljaar aangekondig. Levitikus 25 vers 9. Dan moet jy in die 7de maand, dis nie ons 7de maand nie, dis die Jode se 7de maand. Op die 10de van die maand, dis die 10de van Tishri, 'n basuin geklank laat deurgaan op die versoendag. Moet julle die basuin deur julle hele land laat gaan om te sê die jubeljaar het aangebreek. Al die slawe word vrygelaat. Elkeen kry sy eiendom terug. Alle skuld word afgeskryf ensovoorts. Net om weer vir u te wys
hoe hierdie syfers kort na vore kom, hoe alles kulmineer tydens 2014-2015. In die jaar 1217 na Christus het 'n geëerde Joodse rabbi met die naam van Juda ben Samuel, na aanleiding van berekenings uit die skrif, die volgende gesê. Kyk wanneer hy dit gesê het. Onthou, daar was nie 'n land soos Israel op hierdie stadium nie. In 70 na Christus was dit klaar met Israel. So vanaf 70 na Christus tot en met 14 Mei 1948 was daar nie 'n land soos Israel nie. So hierdie man skrywe, 'n Joodse rabbi, hy doen, hulle noem dit in Hebreeus gematrika. Wie van die tal van gematrika gehoor? Dit is die Joodse letters het syferwaardes. En hy het volgens hierdie syferwaardes berekenings gedoen. En hy het al in 1217 na Christus die volgende gesê. Hy het gesê die Turke sal oor Jerusalem regeer vir 8 jubileums. Hoe lank is 'n jubileum? 50 jaar, 8 maal 5, dis 400 jaar, 8 maal 50 is 400 jaar. Dis wat hy gesê het. Ek wil vir u sê, die Turke was op daardie stadium nog nie eers 'n invloed in die wêreld nie. Want, wat gebeur? 300 jaar daarna, het hulle eers Jerusalem ingeneem. Dis verstommend wat hierdie man deur die skrifte bestudeer. Hy het nie 'n rekenaar gehad nie, hy het nie 'n sakrekenaar gehad of 'n persoonlike rekenaar soos ons vandag het nie. Hoeveel tyd moes hy met die woord spandeer het? En net deur daarna te kyk het die Here hom gewys, daar gaan 'n nasie kom wat genoem word die Turke. Hulle sal vir 400 jaar oor Jerusalem regeer. Presies dit het gebeur. In 1517 na Christus neem die Ottoman Turke beheer van Jerusalem tot in 1917. Toe generaal Allenby van Engeland Jerusalem bevry. En die skrif het van hierdie dag gepraat in Jesaja 31 vers 5, soos voëls wat fladder, so sal die Here van die leerskare Jerusalem beskud en red, verskoon en bevry, soos voëls wat fladder. Nou wat het gebeur? Generaal Allenby wou nie die heilige stad bombardeer met vliegtuie nie. Hy het ook toe hy na die Turkse oorgawe Jerusalem binne gegaan het, het hy van sy perd afgeklim en het op sy voet by die Jaffa hek ingegaan. Want hy het homself nie waardig geag om op 'n perd in te ry nie. Wat hy toe gedoen het, en daar is 'n prentjie van daai vliegtuie wat daar gevlieg het, 'n ware prentjie, of dis hoe daai vliegtuie gelyk het, het hy vliegtuie oor Jerusalem laat vlieg met pamflette wat hy uitgestrooi het dat die Turke dit kon lees in hulle taal, en hy dit onderteken Allenby. Nou Nabi in die Hebreeus beteken profeet, en in Arabies min of meer dieselfde klank, profeet. En na wie dink julle klink Allenby? Allen, na Allah. Die onthou dis in 1917, baie van daardie inwoners het nog nooit 'n vliegtuig in hulle lewe gesien nie. Hier is skielik vreemde voëls in die lug. En dis net papiere wat fladder na die aarde, en hulle tel dit op en daarop staan verlaat Jerusalem. Allenby. Hulle lees verlaat Jerusalem, Allah die profeet.
en hulle gee oor sonder dat 'n skoot geklap het. Die skrif wat vervul is, Jesaja 31 vers 5, soos voëls wat vladder, so sal die Here van die leerskare Jerusalem beskut en red, verskoon en bevry, 1917. Dit het gebeur op die 9de Desember 1917. Wie sou dink lig jare daarna op hierdie datum so 'n pragtige nooi om hy sy voor die kansel staan. Maar ek dink dit het profetiese betekenis nie. Of het dit? Weet jy wat se dag was die 9de Desember? Hanukka. 'n Joodse feesdag, die fees van die ligte. Broeder en suster, gebeur hierdie goed toevallig? Wie anders as 'n God in die hemel hanteer tye en geleenthede? Dit was die 9de Desember dat daardie stad oorgegee het en bevry is soos deur voëls wat vladder. En as jy Haggai 2 gaan lees vers 18 en Daniël 12 vers 15 vers 12. Haggai 2 sê hy praat van die 9de maand op die 24ste van die maand. Ek dink dit is die maand Kislu gewees. Haggai 2 vers 18. As jy dit gaan uitwerk op die Joodse kalender, werk uit op 9 Desember 1917. Maar weet jy, in Daniël 12 vers 12 staan daar, welgelukzalig is hy wat bly wag, hoeveel dae? 1335 dae. Gaan lees maar Daniël 12 vers 12. Weet jy dat 1335 was die Mohammedaanse jaar vir 1917? Onthou, die moslims het hulle eie kalender soos wat die jode hulle eie kalender het. En Daniël het gesê, salig is hy wat bly wag, 1335 dae. Waarvoor moes hulle wag? Vir die bevryding van Jerusalem. Dit was die jaar 1335 op die moslim kalender. Ek wens ek het tyd gehad om al hierdie somme vir u te wys, maar ek kan nie verseker, dis reg. Verder het hierdie rabbi Juda ben Samuel gesê, daarna, nadat die Turke, onthou, hy het dit gesê in die jaar 1217. So, 700 jaar na sy berekenings het gebeur wat hy gesê het, Jerusalem is bevry in 1917. Nou sê hy, daarna, na die bevryding van Jerusalem, sal Jerusalem vir een jubileum 50 jaar in niemands land wees, waarna dit weer in besit van Israel sal kom. Wat is 50 jaar plus 1917? 1967. Weereens was hierdie rabbi Juda ben Samuel se gematrika 100% in die kol. En daar was, toe hy geleef het, geen sprake van Israel. Hoekom gebeur al hierdie goed nou? Maar weet jy wat? Precies dit wat hy gesê het gebeur, en ons het net nog gekyk na die datum, op 7 juni 1967. Precies wat hy uitgewerk het. Dan sê hy, nadat Jerusalem weer in besit van die Jode gekom het, begin die eindtye en moet ons die Messias en kan ons die Messias verwag. En mense wat Bybelprofesie bestudeer sal vir u sê, dis die waarheid. 1967 spring uit die bladsye van die geskiedenis uit om te sê, dit was 'n vingerwysing van God. Dit was 'n waterskeiding jaar. En hierdie rabbi het gesê, wanneer hulle weer hulle stad in besit kry, gaan die eindtye begin.
Ons praat met u oor die seisoen van sy koms. Dit mag wees oor 'n jaar, dit mag wees oor 2 jaar, dit mag wees oor 10 jaar. Hoe lank is 'n seisoen? Maar 'n seisoen, glo ek, is nie 'n ewigheid nie. Want daar's baie ander goed wat ons in ag moet neem waar ons nie vanaand kan praat nie, en dit is hoe lank is 'n geslag? Want die tyd hardloop uit vir daardie skrif om ook waar te word. Hierdie geslag sal nie verbygaan voordat alles gebeur het nie. Maar dis 'n ander potjie kos. Ons leef voor waar in die seisoen van sy koms. Ons moet besef dat die Here met ons praat deur die tye en die geleenthede. Dan wil ek hierdie boodskap afsluit met die profeet Daniël se 70 jaar weke. Nou in Daniël 9 vers 24 staan daar hierdie woorde: 70 sewetalle is oor jou en jou volk, oor jou volk en jou heilige stad bepaal. Van watter volk word hier gepraat? Israel. Van watter stad word hier gepraat? Jerusalem. 70 sewetalle is oor jou volk en jou heilige stad bepaal. Met ander woorde, hierdie 70 sewetalle raak jou volk en dit raak jou stad. Daniël 9 vers 25 sê, nou moet jy weet en verstaan van die uitgang van die woord af om Jerusalem te herstel en op te bou tot op 'n gesalfde met 'n hoofletter. 'n Vors, 'n 7 sewetalle. En 62 sewetalle lank sal dit herstel en opgebou word met pleine en slote, maar in tye van benoudheid. Nou ek wil hê jy moet net 'n bietjie kyk na hierdie syfers. Ons het eers gepraat van 70 sewetalle. Hoe lank is dit in Bybelse terme? 7 maal 7 is 49. 7 sewetalle is 490 jaar, Bybelse jare. 490 jaar. Daarom kry jy 7 sewetalle, jy kry 62 sewetalle. Hoeveel sewetalle is dit saam? 69. Jy gaan net nou sien, daar is nog een sewetal oor wat dit 70 maak. Maar onthou, 7 sewetalle en 62 sewetalle. Nou, baie mense wat oor Daniël 9 vers 24 tot 27 praat, tel hierdie twee syfers by mekaar en hulle beskou dit as een tydperk. En dit is waar baie verwarring inkom as jy daarna kyk. En daarom was daar 'n man met die naam van Sir Isaac Newton. Hy het gelewe 1643 tot 1727. Hy was 'n geniale wetenskaplike en 'n wiskundige. Hy het baanbrekers werk gedoen oor byvoorbeeld swaartekrag en ander wetenskaplike en natuurwette, as ook die beweging van die sterreliggame. Hy was werklik 'n genie. Baie van u wat studeer het, weet van Isaac Newton. Nou, ek kon nou hierdie volgende een kon ek nie weerstaan nie. En vergewe my. Maar hy het 'n baie belangrike ontdekking gedoen wat ek net so wil inrol. Newton's third law of emotion. For every male action, there is a female overreaction. Ek is seker daar's niemand wat daarteen kan stry nie. Maar dis nie hy wat dit gesê het nie, dis sommer 'n so net om dit 'n bietjie ligter te maak vir ons, maar die waarheid bly die waarheid.
Maar Sir Isaac Newton was by dit alles ook 'n toegewyde Christen. Hy was vlot in Hebreeus en Grieks, die twee oorspronklike tale van die Bybel. Sy belangstellingsveld was hoofsaaklik die boek Daniël, wat hy dan ook intensief bestudeer het vanaf die ouderdom van 12 jaar tot en met sy afsterwe op 85 jaar. En hy het sy laaste lewensjare voltyds hieraan gewy. Hy was werklik 'n student van die Bybel en Bybelse profesie. Nou, hy het gesê, ons doen Daniël 'n onreg aan deur daardie twee getalle saam te voeg, want Daniël sou nie sy asem gemors het deur te praat van 7 talle en 62 talle nie. Hoekom het hy dan nie van die begin af gepraat van 49 talle en 69 talle en 1 tal om 70 talle te maak nie? Hy glo dat Daniël 9 vers 24 tot 27 verwys na Christus se eerste en tweede koms. So vind ons ook ander Ou Testamentiese profeseë wat in een vers na al twee van die Here se komste verwys, soos Jesaja 61 vers 1 en vers 2. As jy dit daar gaan lees, dan sien jy onder andere dat Jesaja praat van die wel aangename jaar van die Here, wat se jaar is? 'n Jubeljaar. En dan praat hy in dieselfde sin en die dag van wraak. En wanneer Jesus in Lukas 4 hier vanaf vers 18 hierdie skrif aanhaal, dan haal hy net die eerste gedeelte aan waar hy sê hy roep die aangename jaar van die Here uit. Hy praat niks oor straf nie, want dis sy eerste koms. Die straf kom by die tweede koms. So dis 'n Bybelse Ou Testamentiese beginsel dat jy in een sinnetjie al twee die komste van die Here Jesus kry. En dis wat Newton vir ons uitwys in Daniël 24, 9 vers 24 tot 27. Kom ons kyk na Daniël 9 vers 26. Ons gaan kyk na die 62 talle. Hy sê, en na die 62 talle sal 'n gesalfde uitgeroei word. Daardie gesalfde is met 'n hoofletter gespel. En wie is die gesalfde? Jesus, hy is die Messias. 62 talle is hoeveel jaar? 434. Hoe kry ek dit? Ek maal 62 met 7 en dan kry ek 434. Is hy nog met my? So, hier word gepraat van 'n tydperk van 434 jaar. Presies die tydperk vanaf die proklamasie van Artaxerxes van Persië 436 voor Christus om Jerusalem te herstel tot en met die geboorte van Christus in 2 voor Christus. 436 minus 2 gee vir jou 434 jaar, 62 talle. Newton sê, en ek is geneig om met hom saam te stem, dat hierdie 62 talle praat van die tydperk. Onthou, die Jode was in Babylonie in ballingskap. Daarna het die Persiërs die Babyloniërs oorwin. En hulle, as jy nou die boek Esra en Nehemia gaan lees, sal jy sien dat Kores of Cyrus in Engels, wat ook Artaxerxes genoem word, het 'n proklamasie uitgevaardig en gesê, julle kan terugkeer na Jerusalem en die stad herbou. En daardie proklamasie was in die jaar 436 voor Christus. En dit het so uitgewerk, die gesalfde, die Messias, sy, wanneer het Jesus vir die eerste keer na die aarde gekom? Met sy geboorte. So, hierdie 62 talle het te doen met sy eerste koms. En omdat hy gekom het, is hy uitgeroei as 'n gesalfde 33 jaar later, maar dis nie ingesluit by die 434 jaar nie, want Newton sê,
Hierdie 62-7 talle praat oor sy eerste koms. Jy moet werk na die datum van sy koms toe hy het gekom toe hy gebore is, 2 voor Christus. Nou, jy moet onthou, dis nou weer eens ons Gregoriaanse kalenderstelsel, die prentjie lyk heel anders en baie meer korrek in die Joodse kalenders, maar ek wil jy nie daarmee vermoei nie. Maar wat ek wil vir jy sê is, dis 'n baie eenvoudige verklaring vir Daniël 9, 62 sewetalle. Dis die eerste koms van Jesus. Dan, volgens Newton verwys die 7 sewetalle van vers 25 na die tweede koms van Christus. We also notice that the focus of this period of 7 sevens is on an anointed one who comes as a ruler. Nou wil ek vir u vra, het die Here Jesus as 'n regerder gekom tydens sy eerste koms? Kan jy sien wat sê Newton hier? Ons moenie die skrif verdraai nie. Ons moenie die skrif iets laat sê wat hy nie sê nie. Dis hoekom daar 62 sewetalle is en dis hoekom daar 7 sewetalle is. Die twee spreek van die twee verskillende komste van Christus. The anointed one who comes as a ruler, as 'n regeerder. Die Afrikaans sê hy kom as 'n vors. According to Gabriel, dis die engel Gabriel wat vir Daniël die goed gesê het. This ruler will come 7 sevens or 49 years, the span of one jubilee after the decree is issued to restore and rebuild Jerusalem. Jy weet, daar is twee, daar is baie keer in die Bybel 'n dubbele vervulling ook van profesie. Weet jy dat daar 2 keer 'n bevel uitgevaardig was om Jerusalem te herstel? Onder Artaxerxes of Kores? Maar weet jy wat? Op 7 Junie 1967 is daar 'n tweede bevel uitgevaardig. Ons gaan ons stad herbou. En ek het nou nie daardie inligting hier op die skerm nie. Maar ek wil dit vir u hier wys. God's prophetic clock would begin ticking of a 49-year jubilee cycle that would culminate in the long-awaited return of Jesus Christ. Met die volgende jubilee, hy sê, this ultimate reinforces Daniel 9:25 and the 7 weeks or the 49 years. Because if you take 49 Hebrew years, 17,460 days, from Israel's capturing Jerusalem on June 7, 1967, you also end up at September 23, 2015, which is the Feast of Atonement, Yom Kippur, and the next Jubilee. Kan jy sien, hier is weer uit 'n ander hoek uit, en ons kom elke keer op dieselfde datum. En net om vir u te wys dat die sommetjie reg is, as die ingang op die internet, dink jy ons kan die webtuiste mooi hier sien nie, maar hulle daar 'n rekenaarprogrammetjie, en dan tik jy in 7/6/1967 tot die 23ste van die 9de maand 2015, en daar wys hy vir jou die resultaat, 17,640 dae. En hier word Daniël se profesie letterlik vervul. Die laaste, ons het gekom aan die einde van die laaste 7 sewetalle. Dis wat ons hier beleef volgens. Met ander woorde, ons is in die seisoen van die koms van die Here. Ons is amper klaar. Daniël 9 vers 27. En hy sal 1 week lank met baie 'n sterk verbond sluit, en gedurende die helfte van die week sal hy slagoffer en spysoffer laat ophou. Dis dieselfde deel wat ons gelees het. Dis die laaste jaarweek. 1 week is hoeveel jaar? 7 jaar. Ons weet, ons wat die Bybel glo en bestudeer, dat daar nog 1 jaarweek oor is wat nie vervul is nie.
En watter jaarweek is dit? Die anti-kris se regering en die groot verdrukking. Dis die een jaar, ons weet, na 3.5 jaar gaan die anti-kris in die herboude tempel in Jerusalem sit en homself as God verklaar. Hierdie jaarweek moet binnekort aanbreek. Maar weet jy wat? Die eerste 62 sewe talle is vervul. Ons het aan die einde gekom van die laaste 7 talle. Daar wag nog 1 sewe tal oor. Kom ons doen net gou 'n bietjie somme. Daar is weer 'n skildery van Newton. 62 sewe talle plus 7 talle plus 1 sewe tal bring vir my by 70 sewe talle. Wat Daniël 9 vers 24 sê, 70 sewe talle is oor jou volk en die heilige stad bepaal. Ons het gesien die 62 sewe talle het te doen met die eerste koms van Christus. 434 jaar vandat Artaxerxes die proklamasie uitgevaardig het dat die Jode kan terugkeer om Jerusalem te herstel, Esra en Nehemia handel daaroor tot by die geboorte van Christus. Christus se eerste koms. 7 talle. Handel vanaf 1967 tot nou volgende jaar die 23ste September wanneer die groot versoendag aanbreek, Yom Kippur, die begin van die nuwe jubeljaar. En dan weet ons binnekort moet die laaste jaarweek aanbreek sodat die 70 sewe talle wat oor die Israeliese volk en hulle stad bepaal is vervul kan word. Dis waarmee ek hierdie reeks afsluit, my broeder en suster. Lukas 21 vers 28. Hy sê, en as hierdie dinge, hy sê nie gebeur het nie. Sien u? Hy sê, as hierdie dinge wanneer gebeur? Begin gebeur. Kyk dan na bo en hef julle hoofde op, omdat julle verlossing naby is. Wanneer moet ons opkyk as die goed gebeur het? Hoor jy mooi wat hierdie skrif sê? Dit sê nie, kyk of alles al gebeur het en dan kyk julle op nie. Die Here se woord sê, as hierdie dinge begin gebeur, hef dan julle hoofde op, omdat julle verlossing nog 100 jaar ver is, omdat julle verlossing naby is. Broeder en suster, die afgelope 3 woensdae aande het ons gepraat oor die gebeure rondom 2014, 2015 en die bloedmane. En ons het die vraag gevra, is dit nie die sleutel wat die deur oopsluit vir die seisoen van die Here Jesus se koms nie? Mag die Here ons help, dat ons besef, ons het 'n pad beginne wandel in 2014, wat drasties verskil van enige jaar en enige tyd, wat u en ek ooit geken het. Kom ons bid net saam. Here, baie dankie, dat ons nou ons hoof en ons hart voor u kan buig. Here, ons besef dat ons nie kan sê u kom 9 uur volgende Dinsdag nie. Maar wat ons wel besef is, die saligheid soos Paulus sê in Romeine 11 is nou nader aan ons as toe ons gelowig geword het. Ja, die pad vorentoe is baie korter as die pad wat verby is. Ons het 'n nuwe seisoen betree. En hoe bid ek dat hierdie woord wat uitgegaan het hierdie afgelope 3 woensdae aande ons aller harte sal vasgryp, Here. Ons sal laat besef dat die Bybel die waarheid is
dat elke woord van u vervul sal word, soos wat u self gesê, die hemel en die aarde sal verbygaan, maar u woord sal nooit verbygaan nie. Help ons om ons sake, ons lewens, ons huise in orde te kry. Help ons dat ons gereed sal wees om enige oomblik te vertrek. Ek bid dit vir elkeen van my dierbare broers en susters, ons kinders, ons familie. Ag Here, ook hulle wat onverskillig en roekeloos is en dink die lewe gaan maar aan soos altyd, sal u Here opnuut met ons praat, sal u nie ophou om met ons te pleit nie, Here. Sal u nooit met ons moedeloos raak nie. O God, daar so baie van ons eie familie en elkeen wat hier sit sal dit kan beaam, wat niks van hierdie dinge wil weet nie. Daar selfs van ons dierbare broers en susters in ons gemeente en in die kerkewêreld wat frons as 'n mens oor hierdie goed praat, want hulle dink alles sal maar aangaan soos altyd. En so was dit nog altyd. Here, sal u asseblief help dat ons die basuin sal blaas en ook sal hoor wanneer u die basuin blaas. In Jesus naam. Amen.